Goeiedag, dit is Annika de Beer en hierdie is jou midweek weervoorspelling met trots geborg deur Laveld Agrichem. Jy kyk op die oomblik na 'n infrarooi satellietbeeld van die Metsat van die afsny laagdrukstelsel wat oor die naweek ontwikkel het. Die kleurskakering wat ons op hierdie infrarooi beeld sien, is dan 'n aanduiding van die satelliet se reënvalskatting. En dit is as gevolg van ekstra instrumentasie op die satellietbeelde dat ons deesdae ook hierdie funksie het om na die neerslag te kyk. Jy wil kyk na die blou kleurskakering, want dit is 'n aanduiding van swaarder reënval en neerslag wat voorgekom het. Dit was aanvanklik in die Noord- en Wes-Kaap saam met hierdie stelsel en later het die swaarder neerslag ook na sentraal Suid-Afrika beweeg as ons kyk na hierdie animasie. Die res van jou weervoorspelling volg net na hierdie. Jou lewe lank bestudeer jy die weer, die grond, mense en vooruitgang. Alles dui op een ding: sonder mekaar kan ons nie. Woensdag het meeste van die reën saam met die afsny laagdrukstelsel nou opgeklaar, behalwe daar is steeds 'n 60 tot 80% kans vir reënbuie wat langs die Suid-Kaapse kus kan voorkom, met ander woorde tussen die Oeverberg en die Tuinroete. Daar is ook 'n moontlikheid vir reën langs ons ooskus en aangrensende binneland, en vir Woensdag is die donderstorms dan hoofsaaklik in dele van Gauteng, op die Hoëveld van Mpumalanga, die verre ooste van Noordwes en Limpopo waar dit kan voorkom. Woensdagnag en donderdagoggend gaan meeste van die reën nou opklaar en dit gaan gedeeltelik bewolk tot bewolk wees in dele van die Oos- en die Wes-Kaap aanvanklik, voordat dit dan later 'n bietjie gaan begin opklaar na sonopkoms, maar daar is steeds 'n kans vir 'n bietjie reën wat kan voorkom in veral ook die Klein Karoo en ook langs dele van die Oos-Kaapse kus, hoofsaaklik tussen Jeffreys Bay en Oos-London. Ligte reën is ook moontlik in dele van KwaZulu-Natal, daar waar ons die blou kleurskakering sien, en ook langs die oostelike plateaurand en hoofsaaklik Limpopo, maar andersins gaan dit sonnig en droog wees oor die binneland van Suid-Afrika. Donderdagnag en Vrydagoggend gaan dit dan koel wees, soortgelyk aan Donderdagoggend ook, en ons gaan minimum temperature sien wat so rondom 10 grade Celsius gaan wees. Daar is 'n moontlikheid vir 'n paar reënbuie alreeds van vroegdag af in dele van KwaZulu-Natal, veral op die hoogliggende dele, en dan ook 'n paar reënbuie langs die plateaurand in Mpumalanga en ook dele van Limpopo. Maar andersins 'n sonnige droë dag vir Suid-Afrika. Jou minimum temperature gaan Woensdagoggend so rondom 15 grade Celsius wees vir die sentrale deel van ons land. Daardie middag is dit bloedig warm in die Laagveld met 37 wat ons in Phalaborwa verwag en 35 in Bosina. Vir Donderdagoggend is dit nou kouer met minimum temperature so rondom 10 vir die Vrystaat en dele van Noordwes, en dit gaan ook 'n koue oggend wees vir die Noord-Kaap. Dan Donderdagmiddag is maksimum temperature nou in die middel tot hoë 20s vir die grootste deel van ons land, so 'n matige tot warm dag vir Suid-Afrika. En dan Vrydagoggend sien ons 'n soortgelyke minimum temperatuurkaart as Donderdagoggend met 'n minimum van 10 nou in Bloemfontein, 11 in Welkom en Potchefstroom. Vrydagmiddag is jou maksimum 28 in Pretoria en Mahikeng en ons verwag dan 26 in Kaapstad. Wat die wind betref, gaan dit 'n matige suidwestewind wees wat waai oor sentraal Suid-Afrika met 'n fris tot sterk suidwestewind al langs die ooskus van ons land. Dan 'n lig tot matige wind in Kaapstad met 'n matige suidoostewind wat gaan waai langs die kus van Namibië. Vir Donderdag is dit 'n matige bries met tye wat gaan waai in die Noordwes, die Vrystaat en Gauteng, en dan 'n fris tot sterk suidwestewind wat steeds waai al langs die kus van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal met 'n matige suidoostewind in die moederstad. 'n Matige noordewind gaan waai oor die verre weste van ons land, oor dele van die Noord-Kaap. Nou 'n fris tot sterk noordoostewind wat opsteek langs die kus van die Oos-Kaap. Ligte winde nou vir KwaZulu-Natal met 'n fris suidoostewind wat waai in die Laagveld. Ons gesels weer Saterdag saam op Ontbytsake.